so ooit gevoel dat jy al inligting het, maar dinge maak nog steeds nie sin. Jy weet wat aangaan, jy het die feite, maar het voel asof jy die groter prentjie mis. Miskien volg jy al die raad, doen alles reg, maar dit kom net nie by mekaar nie. Dis bly gefrustreerd, vastgevang en wonder hoekom dinge nie uitwerk soos jy gehoop het nie. Dit is precies waar ons die disippels op die pad na Emmaus vind. Kleopas en sy metgesel het al die feite geken. Hy het geweet Jesus is gekruisig, hy het berigte van sy opstanding gehoor, en hy het die story gesien ontvou. Maar soos hulle wegstap van Jerusalem, maak niks daarvan sin nie. Hulle hoop was verpletter, hulle verwagtinge was nie nagekom nie. Hulle kon nie verstaan hoe enige van dit deel is van Godse plan nie. Terwyl hulle loop, sluit 'n vreemdeling by hulle aan. Dit was Jesus, al het hulle hom nie herken. Hy vra vir hulle wat hulle bespreek en hulle deel hulle verwarring en hulle hartseer. Sien hulle het al die feite gehad, maar nie die insig nie. Toe doen Jesus iets merkwaardigs. Hy begin die skrif vir hulle oopmaak en wys hoe al die gebeure wat hulle gesien het, deel is van die groter verlossende storie. En in daardie oomblik begin hulle verstrooide kennis vorm aan. Jesus neem hulle stik in 'n verstaan en weef dit in 'n pragtige verhaal van hoop. Dit was nie net dat hulle meer inligting nodig gehad het nie. Hulle het 'n ontmoeting nodig gehad. En dit is toe dat alles begin verander. Die feite wat eens los was en eintlik nogal pynlik gevoel het, was nou gevul met doel en betekenis. Toe Jesus die brood met hulle breek, is hulle oë oopgemaak. Skielik het alles geklik. Die een wat gelei het, was die opgestane verlosser en hy was reg daar by hulle. Die dinge wat so belangrik gelyk het, hulle verwarring, hulle onvervulde verwagtinge, stikkie met stikkie vervolg en in die lig van die waarheid wat reg voor hulle gestaan het. En hulle het 'n ontmoeting met Jesus gehad. En hierdie ontmoeting het hulle hele perspektief verander. En ek dink dieselfde kan met ons gebeur. Ons vind onsself dikwels met al die feite van ons omstandighede sonder die wysheid om dit ten volle te verstaan. Ons sien ons stryd, ons mislukkings en selfs ons pogings, maar sonder Jesus voel dit alles oorweldigend en los. Maar wanneer ons Jesus innooi op ons reis, gee hy nie net vir ons die antwoord nie. Hy gee homself. In sy teenwoordigheid kan dinge wat nie sin maak nie, begin in plek val en kan ons prioriteite begin skuif. So as jy vandag oorweldig voel deur die feite van jou situasie, onthou die Emmaus disippels. Die antwoord lê nie altyd daarin om meer te weet of om harder te probeer nie. Dit lê daarin om Jesus te ontmoet. Nooi hom in die middel van jou verwarring in en laat hom jou begrip verander. In sy teenwoordigheid kan dit wat belangrik gelyk het verdof en wat werklik saak maak, sal in fokus kom. Met Jesus kry jy nie meer feite nie, jy kry wysheid wat net kom van saamstap sommer die opgestane Here.